trots geborg deur Evergreen Turf, deur Gauteng E-Waste. Goeiedag en baie welkom by ons oggendoordenkings. Ek hoop dit gaan goed met jou daar waar jy is. Dankie dat jy inskakel. Soos jy weet, ons is hier in Matteus besig en ek lees graag vir jou Matteus 3 vers 6. En dit sê, almal van hulle wat in die openbaar erken het, dat hulle nie doen wat God van hulle vra nie, is daar by die Jordaan deur hom gedoop. In die openbaar, nou vraag ek jou, het jy al ooit nie gedoen wat God van jou vra nie? Is God vir jou vra om iets te doen, of jy weet jy moet 'n sekere ding doen, het jy dit al nie gedoen nie? Ek doen dit gereeld, en ek is seker jy ook. Jesus het juist gekom vir my en vir jou om hierdie te kan erken, en om ons te kom skoon maak. En dit is wat Johannes hierso vir hulle sê, deur die doop wat ingestel is, is dit daar om van ons om ontslae te raak van dit wat ons terughou, van ons sondige natuur, van dit wat ons vashou, en skoon gewas te word. Johannes sê, as julle nou kom en julle verklaar in die openbaar, alles wat julle verkeerd gedoen het, dan vergewe die Here julle, dan was ons julle. En as jy opstaan daaruit, is jy 'n nuwe mens. Met ander woorde, die mens wat gesondig het, die mens wat verkeerd gedoen het, die mens wat aangejaag het, is iets van die verlede. Die mooi van dit is ook, Christus wat vir ons kom sterf, geef ons elke dag sy genade, elke dag sy vergifnis. So wanneer ek en jy vandag sondig, wanneer ons vandag in 'n gat trap, en ek weet ek en jy doen dit gereeld, dan is daar vergifnis vir my en vir jou. Ons hoef nie meer soos in die ou tyd nou offers te bring en te brand en al hierdie dinge nie. Ek en jy kan gaan en sê, Here, beleef my hart, sien dat ek is jammer oor dit wat ek gedoen het. Vergewe my daarvoor. En die Here sê, hy is getrou en hy vergewe ons. En as jy nog nie gedoop is nie, wil ek jou aanmoedig. Woon een van ons doopgesprekke by, dis op ons website ook en op ons verskillende platforms. Maak kontak met my as jy vra daaroor. Maar as jy nog nie gedoop is nie, dis iets amazing. Dis so kragtig. Die Here wil jou verlos, hy wil hê jy moet saam met hom sterf en saam met Christus opstaan en hy in jou wat deur jou werk. Sy doop is iets amazing, dis iets so spesiaal. En as jy gewonder het of dalk het jy gesê, Jesus, ek wag vir die Here om vir my 'n woord te gee, mag jy hierdie vat as 'n woord. Die Here wil hê jy moet gedoop word. Hy wil hê jy moet saam met hom sterf, maar meer as dit, saam met hom opstaan, as 'n nuwe mens, as 'n nuwe skepsel. So kom ek en jy wees verheug oor dit wat hy vir ons gedoen het. Opgewonde om te weet dat, maak nie saak wat ek dalk eendag in my lewe voorheen gaan doen, en as ek 'n fout maak, dat sy genade vir my, en sy vergifnis elke dag vir my nuut is en vars is, en dat ek enige tyd na hom toe kan hardloop, soos 'n kindjie na sy pa toe kan hardloop, en sê, pa, help my. Kom ek en jy gebruik dan ook die geleentheid wat ons het vandag, om vir die Here om vergifnis te vra. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys die naam. Here, dankie dat ons net vandag kan na u toe kom, Here, en by u voete sit en net erken dat ons is sondig, Here, ons jaag aan. Ons doen dinge wat verkeerd is en Here, soms nie met opset nie, maar soms het ons net nie die wilskrag nie en ons trap dalk in 'n gat. Here, maar meer as dit, dankie dat ons hierdie goed kan bely en dankie dat ons kan skoon kom, dankie dat ons kan skoon gewas word deur u. Raak in hierdie goed, Here. En dankie dat wanneer u ons was, u ons so skoon was soos wol, Here, so wit soos wol, silwer skoon, Here, dat dit so ver van ons verwyder is soos die ooste van die weste. En dankie dat U nie daaraan dink nie, dankie dat U ons nie hanteer as sondaars nie, maar as U kinders. Dankie dat wanneer U na ons kyk, U nie klomp vuil mense sien nie, maar mense wat gewas is deur U, skoon, mooi. En ons dankie daarvoor, Here. Dankie vir dit wat U vir ons kom doen. En dankie vir U kruisdood, Here, dat U ons kom verlos het deur U bloed, Here. Ons loof en prys U naam. Dankie dat ons ook kan gedoop word, Here, en mag U ook die harte aanraak van elke persoon vandag wat dalk gewonder het, of dalk gewonder het of hulle dit moet doen, dalk vra het, Here. Dankie dat U besig is met hulle ook en om in hulle harte te werk, Here. Ons loof en ons prys U daarvoor, in Jesus naam. Amen en amen. Asai, jy moet 'n fantastiese dag hê. Ons sien jou môre weer. Totsiens. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.